Woensdag aand, 19 Oktober 2022. Hierdie Briekmerke gaan ek nou 'n bietjie praat oor hierdie load-shedding probleem wat ons mee moet leer leef en al die dinge wat verkeerd loop en kan verkeerd loop en reg loop en kan reg loop. Ek wil net 'n bietjie praat oor die storie van solar en wat jy kan doen en hoe jy met hierdie load-shedding moet leef. Die grootste issue is ons word gebombardeer met 'n moerse klomp informasie deur van hierdie verskaffers en hulle vertel jou die allerlei stories en op die einde van die dag is die realiteit. Want as jy nou soort van soos wat hulle nou na verwys off the grid wil gaan dit jou 'n moerse klomp geld kos. 'n Moerse klomp. Moenie laat hulle jou vertel van 100.000 en 200.000 nie. Dis nonsens daar. Jy sê nou ag jy my kameras en battery nou ook so met die gees. Ek sit nou hier in die donkerte en ek het in my plek. Ek het na baie van die ouens stories geluister en ek het een aand na 'n ingenieur geluister wat gepraat het en toe het hy 'n paar dinge gesê wat vir my baie sin gemaak. En ek het 'n groot UPS vir my gekoop so 5-6 jaar terug al. En daai UPS is sterk genoeg om my kantoor, rekenaars, die sekuriteitskamera's, die wifi aan die loop te hou en my vrou kan televisie kyk. Nou ons load-shedding skedule is 2 ure op beslag en daai ding doen dit gemaklik, 2 ure sonder 'n probleem. En dan die ander issue natuurlik is nou, hy vat 4,5 ure weer om vol te charge. Nou ja, as jy nou te vinnig op mekaar kry, dan het jy nou 'n probleem. Ek het nou die opsie om 'n tweede battery vir hom by te sit wat sal help. En dit is die ding. Maar wat ek wil probeer sê is, as jy na die kragprobleem kyk waarna ons sit en jy wil dit nou bestuur, dan is dit vir my duidelik dat die eerste logiese ding om te doen is om vir jou 'n goeie UPS te kry. En nou moet jy verstaan, dis nie daai klein goedjies wat jy daar by die komputerwinkel gaan koop nie hoor. Dit gaan nie werk nie. Jy het 'n ordentlike ding nodig, 1 kV ten minste. En hulle kos afhangende van die batterytipe wat daarin is. Kos hulle so van om en by R12.000 tot R35.000. Nou die R35.000 UPS het 'n lithium battery in en hy het ook die fasiliteite in om solar panels in hom in te plak. Nou dit is die beste opsie vir my. Dis die Rolls-Royce opsie daai. Want dan het jy die voordeel dat as die load-shedding deur die dag aan die gang is en jy het solar panels op vir hom, dan charge hy terwyl hy maintain homself terwyl die krag af is. Dan is dit nou net wanneer jy in die nag 'n kragonderbreking het, wanneer jy nou 'n probleem gaan hê, dat hy nie gaan charge nie en dan jy hom dan van die Escom krag af moet charge en terugkom. Die realiteit is, ons moet ons leefstyl aanpas. En as ek sê leefstyl aanpas, dan bedoel ek daarby dat jy moet gaan kyk wat is die minimum waarmee jy oor die weg kan kom. Nou, vir my is die rekenaars en die televisie vir my vrou en ons sekuriteitskameras hier op die plaas, dis die belangrikste dele van die. En solank daai goed operational is, dan kan ons gaan, ons steek maar kersse aan en dis dit. En ek het nou gekyk dat daai top of the line UPS, hy kan jou yskas dryf en ek het nou die aand gekyk na 'n vrou in Europa wat die spesifieke ding vir 'n routest gevat het en sy het haar diepvries yskas op hom gesit vir 18 ure en na 18 ure toe staan die battery charge nog by 40%. So dit is die bottom end om jouself reg te kry. Dit klink baie romanties en nice om te sê ja, jy gaan off the grid. Ek het net een probleem en ek het dit nou die dag vir iemand verduidelik ook in 'n gesprek. Om off the grid te wees is nou als goed en wel, maar as ons in 'n stadium inkom waar Escom in totaliteit collapse en daar geen krag is nie, daar's geen Escom krag nie in die land nie,
dan gaan jou off-the-grid installasietjie jou maar soos 'n eilandjie laat sit in die middel van die see, en dis eintlik maar al wat jy gaan hê, want jy moet verstaan, die winkels gaan nie operate nie, die slaghuise gaan nie operate nie, die melkerye gaan nie operate nie, niks gaan operate nie. So, dit is 'n donker disaster. Maar ek het vandag ook in 'n ander gesprek met 'n ou gepraat en ek is vas oortuig daarvan, dat hierdie Escom loadshedding storie is 'n gemanipuleerde bestuurde storie. En ja, julle kan hom of my sê ek's verkeerd en dit is fyn, ek gaan nie worry daaroor nie. Skryf dit hier onder, kak my uit, dit is so. Die feit van die saak bly, die loadshedding ding is 'n tool. En ek sê dit omdat jy moet gaan kyk, as jy 'n bietjie oplet, dan sal jy sien, skielik, dwars oor die wêreld, die westerse wêreld, is daar nou moerse elektrisiteitsprobleem. Elke land. Iets wat nie so was nie. Dis nou so. En hier by ons, kyk, die elektrisiteit word gebruik. Net soos wat hulle met die pestilensie, die lockdown gebruik het om ons as mens te bestuur en te beheer, het hulle soemloos oorgegaan in hierdie loadshedding ding in, en ons word steeds bestuur en beheer. Met die pestilensie het ons elke maandag aand in groot afwagting gesit en luister, ons Cyril nou die volk gaan toespreek, na wat 'n level toe gaan hy ons vat, en al daai kak, wie ken dit mos, en nou is ons maar weer op dieselfde ding. Elke dag wil jy probeer jy nou net uitfigure watter level gaan hulle ons gee vir die dag. So dit is 'n groot beheermeganisme oor die bevolking. En hierdie WEF mense is uitgeslape en slinksoor. En moenie jouself bluf nie. Daai ouens het groot planne met ons. Kyk mooi wat het gebeur by Escom, na Ramaphosa by Biden gaan kuier het. Toe hy terugkom, ewe skielik, toe's die ryter op die renewables waantjie, en die next move toe kom die ryter uit en sê, ja, maar daar is nie te veel mense en arbeiders by Escom nie. En dan hierdie ding van die generators wat so onverklaarbaar onklaar raak. Maar net daai is 'n meganiese ding. As jy hom gestop het en jy het hom geservice en jy het hom reggemaak en skoongemaak en weer opgefire, is hy weer goed vir 'n hoeveelheid 1000 ure om te hardloop. Hulle hardloop al so van die 1930s af. En hier nou het ons ewe skielik hierdie kak elke kort dan trip daar nou kwant sy's 1 of 2 of 3 of 4 of 5. So, my idee is, ja, Escom het probleme, maar ek dink nie ons sal 'n total shutdown probleem kry nie. Maar nou ja, kom ons praat 'n bietjie oor die solar. In elk geval, ek wil net vir julle sê, ek sien vandag weer 'n artikel, waarin daar nou gesê word, Suid-Afrika gaan nou elektriese karre begin vervaardig. Hulle gaan van die geld wat hulle gekry het om die energiesektor te transformeer, gaan hulle gebruik om hierdie elektriese karfabriek op te sit. Selfde kak as wat hulle gehad het met daai pestilentiespuitfabriek wat hulle opgesit het. Ook 'n klomp geld ergens gekry vir die pestilensie ondersteuning, en toe word dit in so 'n factory ingesit, en waar is daai factory? Moertoe, en waar is daai geld? Moertoe. So hierdie is nou net weer 'n slim plan om te steel. Hierdie renewables ding is 'n klug hoor. Die renewables kan 'n bietjie help, en kan mense gemaklik laat voel, en so, maar renewables kan nie die land dryf nie. Dis onmoontlik. En as hulle praat van hulle wil windplase opsit, om Suid-Afrika te dryf, en waar gaan hulle al die grond kry? Hulle praat van solar, ja, selfde storie. Maar in elk geval, ek het gedink ek doen hierdie Briekmerke net om vir 'n gewone ou te sê, okay, dis hoe jy dit moet doen. Want die realiteit is, ons kan nie daai bedrag bekostig om off the grid te gaan nie. Wel, ek kan dit nie bekostig nie. En die opsie vir my wat ek gevind het, wat werk, is 'n goeie UPS. En dan pas jy jou lewe maar rondom daai UPS aan.
Nou ek wil bietjie verwys na 'n artikel wat ek gelees het vandag, wat vandag gepubliseer is. Ek sal 'n link hier in hierdie description sit na die artikel toe. Dit het op my broadband uitgekom. Goodbye Escom, the truth about going off-grid. The severe load shedding that South Africa has endured in the past few months has many more households threatening to go entirely off-grid, but the reality is that kicking Escom to the curb is no simple or cheap endeavour. Christian Hartung, a managing director at solar systems provider AW Power, told my broadband the company had observed some interesting trends. Hartung said fewer people were buying backup power solutions as grudge purchases out of impulse anger over load shedding. Instead, many of the more calculated planners had realized load shedding would remain a reality for the foreseeable future and were pulling the trigger on self-generation. But Hartung has maintained his previous stance that going totally off-grid was simply out of reach for most households. In our experience, specifying solar panel generators and battery storage that provide complete grid independence is too expensive to be practical for most small businesses or homes. En dit is die waarheid wat hy daar sê. Maar nou ja, baie mense hulle dink nie mooi oor hierdie goed nie. Hulle, soos hy sê, dit is impulskope. En hier is nou 'n baie belangrike ding om na te luister hoor. Oversizing is the name of the game. The cost is prohibitive because going completely off-grid requires an oversized system to compensate for the fluctuation in solar availability, even in a country with plenty of sunshine. During prolonged periods of cloud cover, especially problematic during Cape Town's winters or days-long thunderstorms activity in the northern parts of the country, solar efficiency can dip as low as 15%. Luister mooi daarna. 15%, dis so laag as wat die effektiwiteit van jou solar kan val. Off-grid means you have to spec for the worst case scenario, unless you have an alternative like a generator to cover that shortfall. Hartung said, whatever you think you need more than double, triple, quadruple. If you're dead set on saying goodbye to Escom, you can expect to spend around 700,000 rand to power a home with around 1,200 kilowatt hour of monthly usage with full self-generation. But if you're willing to get only 2 to 5% of your power from Escom, that cost decreases dramatically. However, Hartung said giving an average figure of how much a semi-off-grid system would cost was complicated as there were many variables to consider. En dan, soos ek sê, ek gaan vir julle die link gee, ek jou self lees, en verduidelik hy hier 'n klomp storie van wat is al die goed vir die elektrisiteit mors en so voort. En dan is daar 'n tabel wat ek nou hier in die video gaan sit, jy kan maar die video stop en dan die ding kyk waarin hy die verskillende opsies uiteensit. Maar dit is skrikwekkend as jy na daai pryse kyk wat op daai goeders is. Dit is absoluut mind-blowing. Dit begin by R128,000 en dan kom dit tot by R257,000. En dit is nou vir optimale gebruik. Hartung advised potential buyers to conduct thorough research and take their time when consulting with an accredited service provider to ensure they get the most cost-effective system tailored to their requirements. As part of this, he emphasized it was essential to properly understand your consumption habits. Going off-grid is much cheaper and easier for those willing to adapt their habits instead of keeping their consumption levels the same as when relying on Escom. If you are willing to sacrifice and use certain high-demand appliances only at specific times of the day, some households could get by on a smaller setup. Nou, 'n groot ding van 'n UPS is die battery. Myne het ek gekoop en hy het 'n lead-acid battery ingehaat. En ek moes daai battery nou laas so 2 weke terug moes ek daai battery vervang. Dus daai battery sat uit net so 10 minute gehou. In elk geval, toe gesels ek met die ouetjie daar by die batterywinkel. Toe sê hy vir my, oom, jy het 'n lead-acid battery hierin en ek het nou voor die tyd het ek uitgevind dat my UPS se charger kan net lead-acid charge. Hy kan nie lithium charge nie. So ek kon nie 'n lithium battery koop nie. In elk geval. En toe sê hy vir my, okay, die battery om daai een te vervang is 2400 rand. Toe sê hy, oom, maar ons het 'n ander opsie.
Dis 'n lead-carbon battery. Hy kos R1000 duurder. Maar die verskil is, daai lead-acid battery het 'n 500 cycle lewe en die lead-carbon het 'n 5000 cycle lewe. Nou dit was vir my 'n no-brainer, want baie van ons verstaan ook nie die cycle ding nie. Jy moet kyk wat is jou battery se cycle, maar kom ons kyk nou na my geval. As my krag afgaan en ek gaan oor op die UPS en ek begin daai battery gebruik en dan kom die krag terug en dan word hy gecharge weer tot vol. Dis een cycle. Nou ons het 3, op 'n rowwe tyd dag het ons 3 sulke sessies in 'n dag. Dit beteken dat daai battery gaan deur 3 cycles op een dag. Dit is, as ek dit dan maal, dan is dit oor 30 dae, is dit 90 cycles. En dit beteken 5 maande down the track, dan is daai battery gaar. Dan is daai 500 cycles verby. So dit is iets wat jy op moet let, die cycles. Hoeveel cycles daai battery kan vat. Nou, as jy nou regtig 'n spiffy UPS koop wat lithium ion kan vat, yes, dan het jy nou baie beter lewe en al daai goed uit dit uit. Maar as jy nou 'n lead acid gehad het en jy kan nou 'n lead carbon insit, kan jy al klaar die lewe van jou UPS, daai kraglewe, verleng deur net in plaas van 'n lead acid battery koop jy 'n lead carbon battery. Lead acid was 2400, lead carbon was 3060. En dit was vir my 'n goeie ding. Nou, ek het nou gekyk na daai fancy ding wat aan die solars kan werk. Hy R37000, baie nice en sovoorts, maar dis al klaar 'n stywe klomp geld daai hoor. Dis 'n stewige klomp geld daai. Maar as die load shedding baie erger word, sal ek dit oorweeg om na daai ding toe te gaan, want met daai ding het ek die opsie dat ek hom kan laai met die solar in die dag en ek kan hom rondskuif. Ek het 3 yskaste in my huis, 1 vrieskas, 'n vries- en yskas en dan 'n yskas. En hulle elkeen 'n beurt gee en so vir 'n uur laat loop. En dit is waaroor dit gaan. Nou, hier sê hierdie ou nou, jy kry second life batteries can help you save on energy storage. In addition, Harting said another way to cut costs on storage was to use second life lithium ion phosphate batteries, like those from Revolve. These are refurbished and repurposed units made up of cells taken from electric vehicles that have reached their end of life after a typical 5-year period. These batteries come with effectively the same warranty and capacity up to 10 years and 3,500 cycles. Nou daar's die klik hoor, vergeet daai 10 years, 3,500 cycles. In my omgewing gebruik ek amper 1000 cycles 'n maand. So dis 3,5 maande dan is daai battery moertoe. Onthou dit as jy gaan kyk. Wat is daai cycle lewe van jou battery wat hulle aan jou wil verkoop? These batteries can still offer good value because the chemical makeup of lithium ion cells allows them to last up to 25 years. En jy sien, 25 years, wat 'n kak is dit daai? Dis bullshit daai hoor. As jy in 'n omgewing is waar ons is, waar jy elke dag load shedding het, is daar nie 'n manier nie. Hulle bly, maar hy sê vir jou 25 jaar, hier sê hy 25 jaar. Maar net in die vorige ding wat ek jou gelees het, sê hy vir jou daai batterye is uitgehaal uit 'n kar uit want hulle end of life gebruik op 5 jaar. So dit is wat jy moet voorsop. Jy word voor gelieg met die batterye like hell hoor. So maak seker. Kyk na daai cycle life van daai battery en dan kyk jy nou, want onthou net, as jou krag, in my geval, 2 ure af is. Ek het nou ongelukkig nie meters op my UPS nie, ek wil dit vir my opsit, dat ek kan sien wat is regtig aan die gang. Maar dit maak nie saak nie. As daai UPS vir 2 ure krag verskaf het vir my TV in my kantoor en so, en die krag kom terug en dan charge hy 4,5 ure om weer vol te charge. Al gaan die krag dan net af vir 'n halfuur en hy's op die UPS en hy moet weer charge. Dis 'n cycle. Of hy nou daai net halfuur gebruik het of 2 ure gebruik het, dis een cycle. Dis rowweg hoor. Ek nou baie wetenskaplikes wat jy baie stories oor dit gaan vertel, maar dit is min of meer wat dit is. Die cycles word bepaal deur hoeveel keer skop jou charger in. Dit bepaal die cycles.
Nou ja, ek hoop nou dit wat ek vir julle nou hier vertel het, help so bietjie om vir jou beter lig te werp op die ding. En ek gaan dit net weer opsom. Die beste oplossing is 'n goeie UPS, en dan die Rolls-Royce oplossing is as jy daai UPS kan koppel aan solar panels. Dit is die goeie werk om te gou. Maar die goue reël vir is, ons sal moet ons lewenstyl aanpas. Ek het nie liggies op my goed gesit nie, ek kan liggies op hom sit. Hy sal jou LED's dryf soos niks, daai ding nie, maar ons steek maar 'n paar kersse aan, and that's the story. En die belangrikste is, my rekenaars en my sekuriteitstelsel en dit loop, en my vrou kan televisie kyk. Nou ja, jy kan my maar hier gooi hier in die opmerkings hier onder aan hierdie video sê hoe jy voel en hoe jy dinge ervaar. Ek gaan vir julle die link na hierdie artikel wat op my broadband was gee, dat jy dit self gaan deurlees en vir jouself op hoogte kry, maar wees net gewaarsku. Moenie laat 'n gladdebek salesman daar by jou kom en jou vertel hy haal jou huis van die grid af vir 150.000 of 200 of 250.000. Want die een ding wat hierdie ouens nooit vir jou sê nie, is as jy daai sonpanele se lewering akkuraat meet oor 6 maande daar waar jy bly, dan gaan jy op jou rug val as jy sien dat oor daai 6 maande is jou average performance nie eers 20% van wat hulle vir jou gesê het, daai goed capable is nie. Want hulle gee vir jou die capacity van daai sonpaneel onder absoluut ideale omstandighede. En ons het nie altyd ideale omstandighede, maar die beste jy het hierso van enige iets van 11 uur of tot 2 uur in die middag hier waar ek bly, het jy optimale performance uit jou sonpaneel uit. Dan moet daar niks wolke wees. Maar nou ja, ek sit hier in die donker, en ek doen maar hier my ding, en dit gaan nie help ons huil nie, want dis die reality. Maar onthou net een ding wat ek sê, hierdie kragstorie van ons, my persoonlike opinie is, hier's baie manipulasie. Ons kry nie die werklike feite nie. Hier's dinge agter die gordyne aan die. Die einde van die dag, die enigste redding vir ons land, is die republiek moet opbreek in 'n klomp 12 tot 14 kleiner state onafhanklik, en daai kleiner state moet vir hulle self sorg, dan sê ons sommer sien baie van die kak gaan uitgesort word. Maar laat ek nou nie op die politieke terrein gaan as ek oor solar praat. Lekker aand vir julle.